Ek gesels met Shaida Mota, sy staan vir wijk 6 en 8 vir die Patriotic Alliance. Shaida, vertel vir my, wat denk jy is julle kansen vir vandag? Ons kansen van wijk 6 en wijk 8, ons wil wel iets verandering doen om getalle te breek by die ANC en die DA. Ons wil hulle getalle afbring. Hoe lyk julle opkomst vandag? Ons opkomst lyk baie goed, 1 wijk 6.